Hallo, vandag gaan ons kyk na hoe ons die vergelyking van die parabool kan bepaal. Onthou, in graad 10 is ons algemene vergelyking vir die parabool y is gelyk aan ax kwadraat plus q. Nou goed, hier het ons ons parabool en ons moet nou inligting uit hierdie parabool uitkry om die vergelyking van die parabool te kan skryf. Goed, eerstens wat ons kan dadelik sien is waar ons die x-as sny, my parabool die x-as sny en waar my parabool die y-as sny. So ek kan dadelik sien dat my x-afsnitte is min 3 en 0 en 3 en 0. Goed, en ek kan dadelik sien my y-afsnit is min 9. Wat ons daar het, is hy min 9. Nou ek weet dat my y-afsnit is my q-waarde. So ek weet al klaar my q is gelyk aan min 9. Nou as ons na die x-afsnitte kyk, onthou as ons vanaf 'n grafiek sou werk, sou ons hulle in hakkies geskryf het om te sê x is gelyk aan 3 en x is gelyk aan min 3. Dis hoe ons hulle gewoonlik sou moes bepaal met faktorisering, maar nou moet ons terugwerk. Nou, ek moet net seker maak duidelik dat daai 'n minus is. So hy sou in my hakkie x min 3 gewees het en hierso sou wees x plus 3 as ek by hierdie nulprodukbeginsel terugwerkend moes toepas. En as ek nou moes produksie toegepas het en ingemaal het, dan sou ek gesien het, as ek terugwerk, sou ek gekom het op, as ek hierdie inmaal, onthou verskil van vierkante gaan vir my x kwadraat min 9 gee. Goed, so ons kan sien, net om my x-afsnitte te gebruik, wat ons waardes was, en die nulproduk produksiereël terugwerkend toe te pas, dan kry ek x kwadraat min 9. En as ek hierna kyk, sien ek, maar my q-waarde moet min 9 wees. So dit is duidelik die vergelyking van my parabool. So daar is ons antwoord x kwadraat min 9. Hier by ons tweede voorbeeld het ons nou 'n parabool wat 'n bergie maak. En wat ons al geleer het, eerste ding, as hy 'n bergie maak, is dat die vorm van my grafiek beteken die invloed van die vorm is A, is my A kleiner as 0. Dit beteken hy gaan 'n negatiewe waarde wees. Goed, en verder kan ek sien, soos by ons eerste een, dat ek het 'n y-afsnit van 8, wat my q-waarde gaan wees, en ek het twee x-waardes, x-afsnitte, wat ek kan invervang. So kom ons skryf gou. Ek weet dat my q is gelyk aan 8, want dis my y-afsnit, en ook dan my twee x-afsnitte is, eerste een is min 2 en 0, en die tweede ene is 2 en 0. Nou goed, ek gaan vanaf hierdie x-afsnitte werk om my grafiek se vergelyking te bepaal. So ons gaan sien, soos ons net nou gesê het, as ons x gelyk aan min 2 of x gelyk aan 2, sou ons gekry het deur faktorisering om y gelyk te stel aan 0, dan sou ons sien as ons terugwerk, sou dit wees x plus 2 in die een hakie en x min 2 in die ander hakie, en as ons eenmaal nou sou toepas produksie, dan sal ons sien dat dit sou gewees het x kwadraat min 4. Nou as ons hierna kyk, die vergelyking wat ons hierna kry, is ons nog nie by die reine waarheid nie. Omrede, as ek hierdie vergelyking het, sien ek dat min 4 is definitief nie 8, soos wat ek hier het met my q-waarde nie. So nou sal ek sien, om hierdie min 4 toe te pas, dat hy 8 word, is dat ons moet maal met min 2. En dis wat ons nou gaan doen. Ons het ons hakkie x kwadraat min 4. Ek gaan maal met min 2. Wat jy sal sien, gaan van min 2x kwadraat gee en dan 'n plus 8. Nou as ons hierna kyk, dan sal ons sien my q-waarde is die korrekte q-waarde en soos ons hier gesien het uit ons grafiek uit, is a kleiner as 0. So dit was korrek om met 'n negatiewe getal te maal sodat my a-waarde kleiner as 0 kan wees en my q-waarde is positief, en daar het ons die tweede vergelyking bepaal. Hier is my derde voorbeeld van 'n parabool. Ons sal sien met sy algemene vorm dat hy 'n bergie maak of 'n sad face, so dit beteken my a is 'n negatiewe waarde, so a moet kleiner wees as 0. En ons sal nou sien dat ons het net een x-waarde en y-waarde. So ons x en ons y-afsnit is op dieselfde plek. So dit beteken my y-afsnit wat q is nou 0. So dit beteken my grafiek gaan 'n y is gelyk aan ax kwadraat wees. Ek het nie nou 'n q-waarde bygeskryf nie, omrede dat my q-waarde 0 is, kan ek skryf plus 0, maar ons het dit nou nie nodig nie. Nou as ons a wil uitwerk en ons het nie nog inligting nie, moet ons van ons grafiek af lees en ons sal kan sien dat hier is 'n punt wat ons maklik kan aflees en daai koördinaat is 1, min 2. Of ons kan enige ander plek, ons sal sien hier is ook 'n mooi snydingspunt wat ons kan gebruik. Maar ek gaan hierdie koördinaat gebruik. Onthou, nou het ek 'n x en 'n y maatjie, ek kan hom invervang en dan het ek net een onbekende a en vir a uitwerk. Goed, kom ons doen dit gou. So my y-waarde is min 2 en my x-waarde is 1 en hy gaan kwadreer tot die mag 2. So 1 tot die mag 2 bly 1 en a maal 1 bly a en ons sal sien dat my a-waarde is min 2. So nou kan ons die vergelyking van ons lyn skryf, y is gelyk aan min 2x kwadraat. En jy onthou, my q-waarde is 0 omdat hy die y-as by 0 sny en my x-as is ook net by 0, want die x-waarde, as ons y 0 maak, gaan my x 0 moet wees.